mensen vragen altijd nou, hoekom wat ik nou bij Limpopo game kom ja. Nou, dit is seker maar so dat die mens dink jou plek is die oulikste. Maar ek dink toch as iets unieks aan hierdie plek. ...14 kilometer in die Limpopo rivier. Dit is baie groot verskeidenheid van die natuurlijke veld. Wat wissel van die rivier, vleie, sand, so'n bietjie klipperigheid hier by die jagkamp. En dan het ons amper amper karoo type kalkweiding wat baie mooi is en elke deel bring sy eie voel. En saam met die voels kry jy jou watervoels, jou roovoels. Ons is baie afgeleë. Dit maak het, dat my naaste buurman is 15 kilometer, so die kans dat jy iets, wat jy nie in gewone plekke sien nie, kan jy nog raakloop. Jy kan een erfgarf kry, jy kan een seekoe in die rivier sien, of een krokodil, of een ratel, of een jagluiperd, of een luiperd. En dit maak het een unieke experience as jy vir jou ideale jacht kom. Die is baie wild, omtrent 12 species waarvan jy kan jag. En een heerlijke jagtkamp waar ons tot 16 mensen kan vat en daar is genoeg ruimte vir allemaal. So vir my is dit die ideale jagtplaas. As ek die bosveld verkies om te jag, is dit die plek om te wees. Ek sê hier so by Limpopo Game, seker een van die beste plaase waar ek die afgelope jare gejag het. Ons was nou al 'n paar keer hier. En ek dink die diversiteit van die plaas is baie uniek met 14 kilometer rivierfront Limpopo. As jy iemand is wat 'n passie het vir die boslewe en die natuur en die veld en die bome en die voels is Limpopo Game regtig die plek vir jou. Zo voorrecht hier.